Kolossense 3 vers 12 tot 17. Julle is die uitverkore volk van God wat hy baie lief het. Daarom moet julle meelewend, goedgesind, nederig, sagmoedig en verdraagsaam wees. Wees geduldig met mekaar, vergewe mekaar as die een iets teen die ander het. Soos die Here julle vergewe het, moet julle mekaar ook vergewe. Bo dit alles moet julle mekaar lief hê. Dit is die band wat julle tot volmaakte eenheid saambind. En die vrede wat Christus gee moet in julle lewens die deurslag gee. God het julle immers geroep om as lede van een liggaam in vrede met mekaar te lewe. Wees altyd dankbaar. Die boodskap van Christus moet in sy volle rykdom in julle bly. Leer en onderrig mekaar met alle wysheid. Met dankbaarheid in julle harte moet julle psalms, lofsange en ander geestelike liedere tot eer van God sing. En wat julle ook al sê of doen, sê en doen dit alles in die naam van die Here Jesus. En dank God die Vader deur hom. In die eerste gedeelte van Kolossense 3 het Paulus gesê dat ons die ou mens moet uittrek, want het hoort nie meer by ons nie. Ons het reeds gesterf, ons het saam met Christus gesterf. Ons lewe nou 'n nuwe lewe as kinders van God. Daarom moet ons die nuwe lewe aantrek. En nou kom sê in vers 12, julle is die uitverkore volk van God wat hy baie lief het. Wat er ongelooflike wonderlike woorde is dit nie om dit te hoor nie. Jy, ek, is deel van Godse uitverkore volk. Hy is baie lief vir ons. Daarom sê Paulus, moet ons meelewend, goedgesind, nederig, sagmoedig en verdraagsaam wees. Hy sê, wees geduldig met medegelowiges. Vergewe mekaar as een iets teen die ander het. Want God het ook ons sondes vergewe. En dan sê hy, bo alles moet julle mekaar lief hê. Ons kan so maklik dinge sê en doen wat medegelowiges, wat ander mense seer maak, wat ander mense te nakom. Bid vandag en vra vir God om vir jou te help om jou medegelowiges lief te hê, want dit is die band wat ons tot volmaakte eenheid saambind. Vra God om jou te vergewe as jy enige iets doen of gedoen het wat die eenheid tussen gelowiges skade berokken. En leef vandag met dankbaarheid in jou hart. Sing voor die Here. Gaan kry vir jou lekker musiek en speel dit en sing saam. En loof die Here, want Kolossense 3 sê, met dankbaarheid in julle harte moet julle psalms, lofsange en ander geestelike liedere sing tot eer van God. Here, ons wil U kom eer en U kom groot maak. Daar is niemand soos U nie. Halleluja, prys die Here in die hemel. Prys die Here wat my deel gemaak het van U uitverkore volk. Help my om nie lewend te wees, om goedgesind, nederig en sagmoedig en verdraagsaam te wees. Help my om geduldig te wees, om te vergewe wanneer iemand my te nakom. En help my om bovenal lief te hê, Here. En elke dag en veral vandag met dankbaarheid in my hart te leef, omdat ek lief is vir U. Amen.